Ek het nie geweet dat ek aanlyn dollars kan verdien nie. As jy my nie ken nie, ek is Malzain en ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en ek het op TikTok gescroll, soos ons almal maar doen, en ek het gesien dat mense, dat digitale bemarkers dollars verdien aanlyn. Ek het toe vir die bemarker wat nou by my bemarker is, 'n e-pos gestuur en ek het gedink, okay, as sy nie antwoord nie, dan is dit nou maar so. En raai wat? Sy het my geantwoord en ek het geweet hierdie is vir my. Ek het toe 'n paar maande voordat my kontrak of geëindig het, het ek besluit om my kontrak te beëindig en die digitale bemarking heeltemal te doen, om alles in te sit om digitale bemarking te doen. En weet jy, jy leer so baie hier. Hoe klink dit as jy kan leer en terselfdertyd geld verdien en dan nou nog in dollars? En dit neem nie eers baie van jou tyd nie, want jy werk net 2 ure wat jy opdeel van 15 minute hier, 20 minute daar. Jy het dalk 'n permanente werk en is dalk op soek na ekstra inkomste. En jy is so skepties en jy weet nie waar kan jy ekstra inkomste maak of verdien nie. Hier is die geleentheid waar jy ekstra inkomste kan verdien. Ons is alreeds meer as 8000 mense in Suid-Afrika wat hierdie doen en 59 000 reg oor die wêreld wat hierdie doen. So moenie skepties wees nie. Jy kan hierdie begin terwyl jy werk. Jy kan hierdie as 'n side hustle sien. Met een $900 transaksie het jy al klaar R15 000 in jou bankrekening. Aan die einde van die maand met 4 $900 transaksies is dit al so 60 000. Wat kan jy nie met daai 60 000 doen as dit ook saam met jou salaris inkom nie? Dink net aan al die dinge. Jou finansiële stres kan uiteindelik verby wees en jy kan meer doen met jou geld. Sit vir my info in die comments as jy wil sien hoe jy ook hierdie kan doen en waar jy kan leer en geld verdien in dollars terwyl jy nog werk.